Ons volgende jeug- en kinderkamp is om die draai en ons het jou hulp nodig om hierdie kamp 'n sukses te maak. Ons wil op hierdie kamp soveel moontlik jong mense help om hulle lewens om te keer met die liefde van Jesus, net soos wat ons dit al reeds vir meer as 20 jaar lank doen. Ons het dringend finansies nodig om hierdie volgende kamp aan te bied. Ons wil graag die kamp oopmaak vir 300 jeug en 300 kids. Maar soos dit nou staan, kan ons skaars die kamp oopmaak vir 50 kinders. En ons weet, daar is soveel meer jong mense wat werklik hierdie kamp nodig het. Help ons om 'n maksimum impak in Suid-Afrikaanse jeug te maak deur jou finansiële bydrae te gee. Ons bankbesonderhede vir die jeug- en kidskampe is onder hierdie video. Elke donasie, groot of klein, maak 'n verskil. En indien jy 'n spesifieke tiener of kind in gedagte het wie jy wil borg, volg die link en vul hulle besonderhede in. Volg ons ook op Instagram en Facebook waar ons julle daagliks op hoogte sal hou van hoe die fondsinsameling vorder. En hoeveel nuwe plekke op die webblad beskikbaar is.